Hallo julle, ek luister na hierdie wonderlike boodskap van John Maxwell waar hy praat oor watter ons moet fokus op die saad in ons hand, nie op die nood op ons hart nie. Okay? So watter saad is in jou hand? Nie net saad van finansies nie, maar ook saad van al jou talente waar jy vir mense moed kan inpraat of waar jy vir iemand kan help as jy kundig is in rekenaars of kundig is in boekhouding of watter areas daar ook al is, of partykeers net 'n goeie luisteraar is of partykeers net regtig die gawe het om hoop te bring vir mense. Ek wil jou vandag uitnooi. Gaan en gaan saai daai saad wat in jou hand is. Die saad van die ervarings en die ondervindings, daardie gereedskap wat in jou gereedskapskissie is, gaan saai dit in mense se lewens. En die oomblik wat jy dit doen, sal die nood, dit wat jy nodig het in jou lewe, daardie nood sal die Vader vir jou bevredig. Hy sal vir jou voorsien in elkeen van daardie behoeftes wanneer jy gaan en jy gebruik hierdie saad wat hy vir jou gegee het en jy deel dit uit aan ander rondom jou. En die oomblik wat jy dit doen, vergeet jy ook van die groot en diep nood wat jy het, omdat jy 'n verskil in ander se lewens maak. So gaan vandag uit, maak 'n verskil soos net jy kan met daardie ondervindings en ervarings wat jy reeds het. Gaan en doen dit vandag gerus. Ek hoor graag wat jy gaan doen. Tot volgende keer.